The Weeknd, Blinding Lights op 90.7 FM, Mielie FM, kos vir jou ore. Nou is dit my voorreg om welkom te sê vir Mia Jackson van Workers Web. Baie welkom hier by Mielie FM. Baie dankie dat ek hier kan wees vandag. Nou, Workers Web, 'n werwingsagentskap. Vertel ons 'n bietjie meer, wat doen julle? Wel, ons werk met tydelike en permanente personeel, enigiets van 'n cleaner na apteker toe. Ons speel basies die middelman tussen die kliënt en die kandidaat. Die kliënt gee basies vir ons deur wat hulle graag wil hê en wat hulle of wie hulle in hulle span wil hê, en ons soek vir hulle die perfekte kandidaat. Nou sê vir my, as iemand julle wil kontak en werkloosheid op hierdie stadium 'n groot probleem natuurlik in Suid-Afrika. Ja, nee. En as iemand na julle toe wil kom, wat het hulle nodig? Wel, alles wat ons nou op die oomblik doen is online. So hulle kan online gaan opteken, al hulle inligting, hulle CV's oplaai. Ons stelsel het redelik baie inligting van jou af nodig, so dit is eintlik maar net jou work experience, jou education, al daai tipe goed, maar as jy wil kan jy ook 'n e-pos vir ons stuur met jou CV, al jou expertise, jou dokumente. Jy kan dit vir mia@workersweb.net stuur, of jy kan ons 'n lykie gee en dan kan ons vir jou presies sê wat se poste ons op die oomblik beskikbaar het. Vertel vir my so 'n bietjie van die poste wat julle beskikbaar het. Hoe lyk die getalle, hoe lyk die nommers, wat is daar? Dit hang af. Ons het nou op die oomblik, ons is oral in Suid-Afrika, so ons het baie poste in Gauteng, ons het baie landbouposte in Bloem, ons het redelik op die oomblik baie poste, oral, enigiets wat jy aan kan dink. So op hierdie stadium as jy daar buite is en jy wil dalk 'n verandering maak of jy is op soek, moet julle definitief gaan kyk na Workers Web. Mia Jackson wat saam met ons kuier hier op 90.7 FM. Bly ingeskakel, net hierna, dan gesels ons so 'n bietjie oor presies waar kan jy hulle in die hande kry. Miley Cyrus Party in the USA. Net hier op Mielie FM 90.7. Ons kuier saam met Mia Jackson van Workers Web. Nou Mia, gee ons net weer so vinnige opsomming. Workers Web, wat bied julle vir die luisteraars? Soos wat ons gepraat het, ons help enige kandidaat daar buite om 'n werk te kry, enige kliënt daar buite om 'n stunning kandidaat vir hulle span te kry. Jy kan vir jou e-pos of jy kan jou CV vir my e-pos op mia@workersweb.net, of jy kan vir ons 'n lykie gee 051 430 3583. En julle webtuiste, as die ouens so 'n bietjie daar wil gaan rondkrap? Dit is net www.workersweb.net. Ek dink ek het dit reg. So as jy besigheid daar buite, as jy soek dalk daai perfekte kandidaat vir jou span, of as jy op soek is na 'n werkie, gaan na workersweb.co.za, gaan kyk wat bied hulle jou daar. Nou Mia, natuurlik môre Erfenisdag, braaidag. Baie mense wat reeds vandag al by die huis is. Hoe lyk dit daar by Workers Web? Is julle nog hard in die werk vandag? Ek dink ons is nou op die oomblik op skeleton staaf. Ons draai maar, ek is nogals nuuskierig om te sien as ek nou teruggaan, wat gaan vir wat. Jou beplanning in plek vir môre se braaidag? Nog nie eintlik nie, maar net braai. Net braai, dit maak sin. Ons gekers aan Mia Jackson van Workers Web en stuur daai net weer julle telefoonnommer, die e-mailadres. Die e-posadres is Mia, mia@workersweb.net en ons kontaknommer is 051 430 3583. Also dit was Mia Jackson van Workers Web. Baie dankie dat jy draai kom maak het. Baie dankie vir julle. En ek hoop ons gesels vinnig weer. Ja, ek hoop so. Ons gaan aan met die musiekie op Mielie FM.